Onse Vader, wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons skulde, soos ons ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk. Want aan U behoort. Kan ons 'n bietjie amen sê? Amen. Kan iemand sê haleluja? Halleluja. Die maar as ek is hier om vir u aan te bemoedig. Ons is op die openlugveld. En as ons op die openlugveld is, is ons hier vir 'n ander saak. Ja, man. Los de bewaarnis. Ek gewaar, soms het 'n mens iets wat belangrik is of duur is, maar as die ding nie werk nie, dan is dit nutteloos. Ek wil saam met die luisteraars praat daar in die huise. Selfs die wat hier tussen ons sit en sê, as die ding nie werk nie, sê die Afrikaans dit so, dit wanfunksioneer. Die Engelsman sê dit so, it's malfunctioning. Apostel King. Kom ek maak 'n voorbeeld. As jy 'n foon het en die foon vries, dan werk dit mos nie. In ander woorde, dit malfunction. Dit wanfunksioneer. Kom ek bly by die Afrikaans. As jy 'n kar het en dit trek 'n bietjie skief, dan wanfunksioneer dit. As jy in die huis is en die lig flikker so 'n bietjie, dan wanfunksioneer dit. Maar kom ek sê vir u iets. Niks is nie herstelbaar nie. Al wanfunksioneer dit. Kom ek maak 'n voorbeeld. In die Bybel sê die woord van die Here, God is die potterbakker en ons is die klei. Yay! Come on. Kom ek sê vir julle 'n bietjie van die klei. Die klei kan nie sy eie vorm maak nie. Hy maak hier die hande van die potterbakker. Oh! Come on. Maar die ding van die klei is, as hy weerstand bied, dan wanfunksioneer hy. Hy misluk. Hy kry nie vorm nie. O, ek praat saam met iemand wat nie die Here ken vanmiddag nie. Kyk, die mens is 'n sleggie. Die mens is nie iemand wat waardeloos is nie. Die mens is net iemand wat wanfunksioneer. In ons eenvoudige taal sal dit wees, die skepsel het die skepper nodig. Come on, Jay. Kom ek gaan terug na die foon toe. 'n Telefoon kan miskien pap is. Die battery kan nie werk nie, maar dit is nog steeds 'n telefoon. Die kar kan nie brandstof hê nie, maar dit is nog steeds 'n kar. Hy kan net nie beweeg nie. En net so die lig. Hy maak hier net 'n bietjie orde om te funksioneer. Jy sien, die lig is die. Die lig word nie deur die duisternis geredeneer nie. Nee, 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 nee. Wanneer die lig ingaan, verander dit dinge. Wanneer die lig ingaan, dan bring dit duidelikheid. U maak hier die lig, u wat nog in die donkerte is. Want die skepping moet met die skepper verbind word. Hy het sy posisie, sy kontakpunt verloor. In ander woorde, u is nie 'n foutie, u is nie 'n mislukking nie. As u dink iemand het u afgeskryf, u is nie daai nie. U is God se skepsel. U is in sy ewebeeld gemaak. Halleluja. Maar ongelukkig, die klei kan nie funksioneer sonder die hande van die pottebakker nie. Luisteraar wat my stem hoor en die wat nog nie die Here ken nie, u gaan nie in u volle potensiaal kom sonder die hande van die pottebakker nie. U sien, u makeer om gevorm te word, en wanneer u vorm kry, dan makeer u twee dinge. As ons kyk na die pottebakker, die eerste ding, behalwe die klei is, hy makeer water. En water is simbolies van die woord. U het u kontakpunt verloor. U wanfunksioneer van u het nie die woord nie. U wanfunksioneer van die Skepper kan nie vir u vorm nie, van u bied weerstand. Die tweede punt is, die klei bekeer beweging. Het u al gesien al vir diegene, as die pottebakker hier bo besig is, is daar so 'n pedal onder wat die bord laat draai van die klei makeer beweging. 'n Dooie ding stink of dooie water stink, maar bewegende water breek deur. Hy gaan voort aan mekaar. Ek is maar net hier om te praat met die wat nog nie die Here kry. Hoe lank wil jy nog wanfunksioneer? Die finansies gaan nie reg nie, die huwelik gaan nie reg nie, dinge gaan nie reg nie, die koskassies is klaar. Omrede dat u wanfunksioneer, klei u kan nie sonder die potterbakker funksioneer nie. Kom na die Here toe, kom terug daar wat u is. Van die Skepper het die skepsel het die Skepper nodig. Ek nooi u uit. Kom terug, kom terug. Hou op van funksioneer met die Here se.